Goeienaand en hartelijk welkom hier op die kanaal met goeie nuus in jou eie taal in die geselskap van Suid-Afrikaanse unieke kleuterskole. Hulle sê in vandag se gemoderniseerde lewe het ouers nie altyd die kans om die nodige opvoeding te doen en voeding met hulle kleuters by die huis nie. En daarom is dit baie belangrik om die regte keuse te maak wanneer dit kom by die kleuterskool van jou kosbaarste besitting. Vanaand kuier ons by heeltyd speeltyd en heeltyd doektyd wat gelees hier naby Laerskool en op Spark in Centurion. Ja, dit is verseker een van die mees uniekste name, veral die heeltyd doektyd naam, want dit is die eerste keer wat ons so naam teekom gedurende ons kleuterskool besoeke so ver. Die volgende half uur gaan hierdie kleuters vir jou baie besig hou op jou kassie, maar eers kom ek verwelkom jou en welkom by Heeltyd Speeltyd. Dis reg, dis heeltyd speeltyd, net hier in Centurion, net hier naas ons weer terug. En kyk ons na die ontstaan van hierdie kleuterskool en ons hoor wat alles op hierdie maatjies se gees is en wat hulle graag met jou wil deel daar by die huis vanaand. Hallo mama, hier is die laaste skool. Ek gaan enige springbok hoor. Antobie dentes toante. Ek gaan enige blauw lap rapie speerer word. Ek gaan een prinses word as ek groot is. Ek wil soos my mama een juffrou word as ek groot is. Ek gaan soos my papa wees soos een ambulans. I want to be a queen of one day. Ek gaan op 7 dan wees een dag. Goeie mama en papa. Goeienaand kruiskijkkijkers. My naam is Annemarie Campbell. Ek is die eienaar van Heeltyd Speeltyd en Heeltyd Doektyd Kleuterskool. Ons is geleë in die hartjie van Centurion. Ons is een Afrikaanse en Engelse Christelike kleuterskool. Ons dank die Hemelse Vader vir die skool wat se bestaan van byna 19 jaar. Heeltyd doektyd bestaan uit 2 klassies. Die pokkelklas 3 maande tot 12 maande en die pikkieklas 12 tot 26 maande. Heeltyd speeltyd het 5 klassies, 2 Engelse klasse en 3 Afrikaanse klasse en elk met 'n opvoedkundige program wat hulle volg. Onderwyseresse en assistente werk baie hard saam om die kleuters gereed te kry vir al die mylpale. Dankie vir die geleentheid om vir die kykers te wys watter vreugde die kindertjies in ons personeel se lewens het. Hulle lewe voluit om die kleuters gelukkig te maak en ontferm hulle regtig oor elke kleuter. Rina is die hart van die kleuterskool. Sy laat al die reëlings vlot en professioneel verloop. Sy ontvang elke dag almal met 'n warm hartlike groet. Sy is die vriendelike kantoor, pleister en koorspen tannie. Ag en sommer 'n berader vir ons almal. Die twee mense wat vir ons baie belangrik is vir almal se volmagies is Cecile en Marlene wat in die kombuis vir ons die lekkerste kosies kook. Ons het ook vir Gerry wat die tuin in stand hou en al die onderhoud vir die skool doen. Mary Ann, wat die skool ten alle tye netjies en skoon hou. Dan wil ek net baie dankie sê vir Anthony en sy span, wat ons opgewonde kleuters die geleentheid gee om op TV te kan verskyn. Ek glo dit is vir elke ouer 'n groot trots. En dan, wat ons nog hier by die skooltjie doen, is ons samel altyd klere in van die ouers af, en dan doen ons 'n bietjie welsyn in die gemeenskap. Dan deel ons die kleertjies uit waar nodig. Ons samel ook graag hondekos in vir die dierebeskermingsvereniging hier in Centurion, en ons fokus op die totale ontwikkeling van die kleuters, en daarom het ons ook 'n paar buitemeerse aktiwiteite, wat mense van buite af inkom, en Engels vir die kinders kom aanbied. Musiek, Manners for Minors, rekenaars, drama, catrobat, sokker en dans. En dan die swem word deur 'n swemskool gehaal. Die kinders word met 'n busie opgetel en gaan dan na die swemskool toe. Net ons voornemende ouers wat belangstel om hulle kinders in te skryf vir ons kleuterskooltjie. Ons webtuiste is www.htst.co.za en ons telefoonnommer is 012-663-8414. Hallo mama, papa. Ek is 5 jaar as ek groot is. Help my wel leer hoe. Ons is 'n Christelike skool. Hou Suid-Afrika. En is die lekkerste skool. Ek het nog baie met TV gekeer. Ek is lief vir Jesus. Ek is Superman as ek groot is. Ons leer van my Bybel baie skool. Ek gaan fijn my slaakje een dag. I want to be a doctor this day. Hey, mommy, daddy. Gestart en so machtig, dat is niks wat my word nie.
my God is so groot, so sterk en so machtig, dat's niks wat my God nie kan doen. Die riviere maak hy, die berge daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so machtig, dat's niks wat my God nie kan doen. Ek is nie een stad so daai, nie een reis so daai, nie een plek so daai, nie. Ek is nie een stad so daai, nie, maar ek is Jesus is so daai, ja meneer. Ek is Jesus is so daai, ja meneer. Ek is Jesus is so daai, ja meneer. Ek is nie een stad so daai, nie, maar ek is Jesus is so daai, ja meneer. I want to be a policeman. I want a rooi meer wees enige sak groot is. I want to be a Barbie princess. I gaan a raai boere op een dag wees. Hallo mama en papa. Hallo ouwe en oupa. Hallo mama en papa. Ek wil groot raak soos my oupa, want hy is ook al my man. Ek wil sterk soos my papa wees. I want to be a man who takes care of all animals one day. I want to be a princess. Hallo kijkers, ek is Rina Snyman. Ek is al 10 jaar by die kleuterskool en dit is absoluut net in my lewe. Die kinders is net vir ons alles en ja, hulle hou ons aan die gang en hulle hou ons jong. Dan wil ek net my familie groet. I'm very clever because I want to be a doctor one day. Ek is op die TV. Ek wil enige ballerina word as ek groot is. Nou, oma, oma. Ek is liewe Jesus en ek was groot gewees, ek was 5. I'm gonna be the person in one day. En ons is nou weer aan die einde van die jaar, so ons sê net baie dankie vir al die personeel wat so hard gewerk het die jaar. Hulle het elkeen hulle kant 100% vir ons gegee. En dan wil ons net aan al die ouers baie dankie sê vir hulle betrokkenheid hier by die skool. Een skool kan nie so effectief bestaan sonder ouers se betrokkenheid nie.